ek gesien sal word. Hoe lank nog voor alles weer sin maak? Hoe lank nog sal ek so misbruik word? Hoe lank sal dit vat vir mense my kan sien? Ek sit en wonder oor môre. Ek wonder om mense my ooit kan sien. Ek neek my om soos mense rondom my. Ek kan nie meer nie, dit raak nou aan. Ek kan nie meer nie, dit raak nou aan. Hoe lang sal dit neem om my sien, het neek my ons soos mense rondom my.